gaan stap vir stap na die saligheid. Stap vir stap na die saligheid. Jesus die lei my en hy wys my om te stap na die saligheid. Stap vir stap na die saligheid. Stap vir stap na die saligheid. Jesus die lei my en hy wys my om te stap na die saligheid. Stap vir stap na die saligheid. Stap vir stap na die saligheid. Jesus die lei my en hy wys my om te stap na die saligheid. Stap vir stap na die saligheid. Stap vir stap na die saligheid. Jesus die lei
Sy naam is Jesus. Jesus is die naam van my Heer en my vriend. Prys sy naam. Want Jesus is die naam van my Heer en vriend. Jesus is die naam van verlos en vriend. En sy naam is krag, oorwinning agteraan. In die naam verslaan elke vyand. Jesus is die naam van my Heer en vriend. Jesus is die naam van verlos en vriend. En sy naam is krag, oorwinning agteraan. In die naam verslaan elke vyand. Jesus is die naam van my Heer en vriend. Jesus is die naam van verlos en vriend. En sy naam is krag, oorwinning agteraan. In die naam verslaan elke vyand. Jesus is die naam van my Heer en vriend. Jesus is die naam van verlos en vriend. En sy naam is krag, oorwinning agteraan. In die naam verslaan elke vyand. Jesus is die naam van my Heer en vriend. Jesus is die naam van verlos en vriend. En sy naam is krag, oorwinning agteraan. In die naam verslaan elke vyand. Jesus is die naam van my Heer en vriend. Jesus is die naam van verlos en vriend. En sy naam is krag, oorwinning agteraan. In die naam verslaan elke vyand. Lord God, hoeveel keer was jy in jou omstandighede? Dan sê jy net Jesus, Jesus, Jesus. Dan voel jy dit verdwyn, so van 'n mens af. Jy weet, ek dink vanmôre sodat die aardse wette verander. Soos wat die politieke partye verander, verander die aardse wette. Maar een ding staan verseker vanmôre is dat God se woord sal nooit verander nie. Die woord sal nooit verander om by die mens aan te pas nie. God se woord sal ewig staan bly. Kom ons sing dit hardop saam. Die woord van God bly ewig waar. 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 O Heer, sy se naam. Wie kan saam as Jesus kom? Wie kan saam as Jesus kom? En wie kan saam as Jesus kom? O Heer, sy se naam. En naam God bly ewig waar. Die woord van God bly ewig waar. Die woord van God bly ewig waar. O Heer, sy se naam. En naam
Jesus kom. Halleluja. Een ding is verseker dat die woord sê, Jesus gaan weer kom. Halleluja. Ons moet gereed wees die dag as Jesus kom, prys sy liewe naam. Volgende koortjie sê ons prys sy dierbare naam. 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 Oh, die laster aan my hart en wêreld. Ons sê sy dankie, dankie vir die Here. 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 Ons prys sy dierbare naam. Ons prys sy dierbare naam. Ons prys sy dierbare naam. Oh, laster aan my hart en wêreld. Ons sê sy dankie, dankie vir die Here. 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 Ons prys sy dierbare naam. Ons prys sy dierbare naam. Ons prys sy dierbare naam. Oh, laster aan my hart en wêreld. Ons sê sy dankie, dankie vir die Here. Ons sê dankie, dankie vir die Here. Ons sê Holy Spirit, thou art welcome Hallelujah. in this place. And Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Our good Father of mercy and grace, you are so welcome in this place.
Ag het iemand nie vir haar geld gegee? Mama. Dis wonderlik. Prys die Here se naam. En kyk, sy het nie die R5 of die $10 gevat. Sy het die 50 gevat. Haar hart is reg vir die Here. Prys sy naam. Ek wil vra dat jy saam met my sal lees in die woord van die Here. Net 'n paar verse reg voor in jou Bybel in Genesis 12. Genesis 12 vanaf die eerste vers. Ek wil vandag met u praat baie kortliks oor die pad wat die Here met Abraham gestap het. En nou net terwyl Anne-Marie getuig en sy sê dat Abraham moes sy seun Isak op 'n stadium bring by die berg en hom offer. Dank aan die Here ook vir daardie bevestiging wat hy vir my gee, want dis waaroor ek vanmôre met u wil praat. Ons lees dan saam vanaf vers 1. En die Here het aan Abraham gesê: "Gaan jy uit jou land en uit jou familie en uit jou vader se huis na die land wat ek jou sal wys. En ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seun en jou naam so groot maak dat jy 'n seun sal wees. En ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek. En in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word." Toe het Abraham weggetrek soos die Here hom gesê het, en Lot het saam met hom getrek. En Abraham was 75 jaar oud by sy vertrek uit Haran. En Abraham het Sarai, sy vrou, en Lot, sy broer se kind, geneem, en al hulle besittings wat hulle bymekaar gemaak het, en die slawe wat hulle in Haran verwerf het, en hulle het uitgetrek om na die land Kanaan te gaan, en in die land Kanaan gekom. En Abraham het deur die land getrek na die plek Sichem tot by die terpentynboom. Die Kanaaniete was toe in die land. Daarop verskyn die Here aan Abraham en sê: "Aan jou nageslag sal ek hierdie land gee." Toe bou hy daar 'n altaar vir die Here wat aan hom verskyn het, en daarvandaan het hy verder versit na die gebergte oos van Bethel en sy tent opgeslaan by Bethel aan die weste en aan Ai aan die ooste kant, en daar vir die Here altaar gebou en die naam van die Here aangeroep. Tot sover lees ons dan saam. Broer en suster, die pad wat die Here met Abraham gestap het, kan ek myself vereenselwig vanmôre en ook u as kind van God. Nou, my papi hier voor, en wie van julle is 75? Paaspout is 72. Kom saam? Nee, nog nie daar. Nee, ons is op pad soek toe, maar Alpenda. ons trek nou na 73. 73. Okay, terwyl oom en my pa nog so mooi jonk lyk vanoggend. Maar as u nou draai gou u kop so na hulle toe, moet nou glad nie ongemaklik voel julle twee nie, hoor. Maar Abraham was 75, né? Toe het hy nog nie kind of kraai gehad nie, toe lei die Here hom uit Ur uit. Dit lyk bietjie na 'n ander prentjie, né? 75. Toe lei die Here hom uit.
En die Here sê vir hom hierdie volgende woorde: Abraham, nou moet jy onthou, hy was dalk nie lus om te trek, en nou sê die Here vir hom: gaan jy uit hierdie land uit, en uit jou familie uit, en uit jou vader se huis uit, na die land wat ek jou sal wys. So gee die Here vir hom opdrag. En ek het nou so 'n bietjie terug gaan lees, as jy net jou oë opslaan, na Genesis 11 vers 32, dan sien jy daar staan, en die dae van Abraham se vader Tera was 205 jaar. Die het ons se pa, Abraham se pa, wat 205 jaar oud is, en sy seun is 75, Abraham, en hy is amper 'n derde van sy pa se ouderdom. Die mense het dan maar oud geword in daardie dag. As jy die getalle hoor, dan besef jy, ek weet nie hoe lyk 'n man wat 205 jaar oud is nie. Maar dit is goed as jy 75 kan wees soos Abraham, en jy kan nog agter die bokke en die skape en die beeste, en hy het baie van hulle gehad. Hy was regtig 'n welvarende man. Die Here het hom verskriklik baie geseën. En ek sien myself dat 'n man op 75 jarige ouderdom na 'n nuwe land moet verhuis. Op opdrag van die Here. En ek weet, my broer en my suster, dat sy pa, Tera, wat 205 jaar oud geword het, nie 'n dienaar van God was nie. Want die Here sê vir hom: trek weg by jou pa. Trek weg by jou familie. Trek weg na die land wat ek jou sal wys. Kan nie dink, hoe moes Abraham homself verklaar aan sy familie? Nou as jy nou lees hier, hy het broers gehad. Sy een broer het vroeg gesterwe, Haran, en hy neem hom toe die taak self op, om hom te vereenselwig oor Lot. As jy nou van Lot hoor, dan dink jy aan Sodom en Gomorra. Nou Abraham se broer het gesterwe, en sy seun het toe oorgebly, en sy naam is Lot. En Abraham het agter hom gekyk. My broer en my suster, en om jouself te verklaar aan jou vader en jou familie en jou broers, hoekom jy nou die land wil verlaat. Maar wat is fout, Abraham? Hoekom bly jy nie lekker hier by ons in Ur nie, in die land van die Chaldeers? Die land van die Chaldeers is 'n pragtige land, as jy nou uitwerk waar dit was, daar in die Perse of kleiner wil maak, Sirië en Irak en Turkye, dan daar is baie water, al het droog gelyk, en die grond so vaal, grys kleur is dit verskriklik vrugbaar. Ek sien in die week weer 'n vrugtetros, eintlik 'n druiwetros, wat hulle in Israel gepluk het. Mense, daardie druiwetros staan hoor as in die klavier, hy staan so, wat jy kan dit nie glo nie. Dit is 'n verskriklike druiwetros, sodat 2 mans hom moet dra tot vandag toe. Die Here het daardie plek geseën. En so was dit ook in die land van die Chaldeers. Daar was baie water gewees, riviere, sterk riviere, en die Here jaag basies vir Abraham daar uit. Hy sê, kom uit hierso, kom uit jou familie uit, kom uit hierdie land uit, trek. En nou moet jy weet, die Here het met hom gepraat. Nou hoe praat die Here met 'n mens? Abraham het nie 'n leermeester gehad nie. Hy het nie 'n moderator gehad wat hy kon bel nie. Hy het nie ouderlinge gehad met wie hy kon praat nie. Hy kon nie eens met sy eie pa oor die Here praat nie. Hoe kan 'n 75-jarige man nou vir 'n 205-jarige man sê, hoorie, ek het gehoor, die Here het met my gepraat. En dan sou Tera daar gesê, maar hoekom het die Here nooit met my gepraat nie? Dink jy dalk jy is beter as ons? Of hoekom het die Here nooit met jou broer gepraat nie? Ek ken mos al die verskonings wat die wêreld aanbied. Of jou broer Haran is dood, Abraham. Hoekom het die Here nie verhoed dat hy gesterf het as daar dan 'n God is nie? Ek ken al hierdie sinnelose duiwel geïnfiltreerde vrae wat die wêreld aan 'n mens rig. Maar ek dank die Here vanmôre, wanneer die Here met jou praat deur sy woord, is dit ja en amen. Wanneer ek hierdie woord van die Here oopmaak en die Here het ons gestuur, ek weet dat die Here het my uit Suid-Afrika uitgeneem, want ek het skrif gekry, ek en Belma het gebid en gevas,
En die Here het vir ons gelei om hiernatoe te kom. En daarby sê ek nie dat alle mense van Suid-Afrika af hiernatoe moet kom nie. Inteendeel, ek sê jy moenie kom nie. Jy moet hoor wat die Here vir jou as individu sê. If God tells you to go to Uruguay or India or Australia, you must do so. And God will allow you peace. And He will guide you. And He will keep His hand over you. Die woord van die Here het tot by Abraham gekom en vir hom gesê, Abraham, dit is my wil, dat jy die land moet verlaat en na Kanaan beweeg. En hy het seker maar vir sy familie gesê, pa, ek gaan trek. En vir sy broer gesê, ek gaan nie meer hier wees nie. En hy uit daardie land uitgetrek. Ek het eendag 'n pragtige verduideliking gehoor van hoe die Here met 'n mens praat. Nou as jy nou jou seentjie of jou dogtertjie vat, het jy al gesien as jou seentjie karretjies speel, daar op die mat voor jou? Of die dogtertjies is besig daar met hulle Barbie-poppe te speel. En jy los hulle te bietjie lank alleen. Nou, dan kom hulle om die hoek gehardloop. Dan het hulle daai verboureerde, toe hulle nog baie klein was, kyk, want hulle is so bang, ma of pa is weg. Maar as jy naby hulle staan en jy sien hoe hulle speel, nou en dan as jy hulle dop hou, dan sal jy sien hulle speel, en so nou en dan kyk hulle net op. En as hulle jou sien, daar's pa, daar's ma, dan is hulle weer gelukkig, dan gaan hulle nou maar weer aan. En so is my en die verhouding met God. Weet jy dat die Here hou jou dop? Hy hou jou dop terwyl jy op die aarde is. Of jy so nou en dan net stop waarmee jy besig is. Ja, die Here weet jy is partymal skrikkerig geweest. Alleen, jy weet nie wat gaan gebeur nie. Maar vanmôre, weet jy wat? Kyk net so op. Kyk gou so op. Die Here kyk vir jou. Hy weet van jou. Hy weet van jou. As u dink vir een oomblik, vanmôre toe daai pragtige klein dogtertjie hier ingehardloop het, gedagtes wat ek gaan na my ma toe gaan, toe dog sy nee, maar ek weet, hier's 'n kort pad, hier's ook geld in die kassie, en sy hardloop hier verby en sy vat 'n geldjie uit die kassie uit, kan ek vir die waar nog my broer en my suster? Ek weet nie of hulle lag in die hemel nie, maar ek weet dit gekraak daarbo. Want die Here het ook 'n hemelsin, jy kan dit in die natuur sien. God het jou geskape met 'n hemel. God sees all the beautiful things His children does. And the righteousness of a child is always important in front of God. Die Here sien alles wat jy doen. As jy hier besig is met dit wat jy doen, kan jy maar so nou en dan opkyk. God weet waarmee jy as kind van die Here besig is. En net so was Abraham. Jy weet, sy verhouding met die Here was so mooi en hy amper uit 'n rouheid gevorm. As 'n mens dink, Abraham het God nie geken nie. Ons praat van die vader van Israel. Maar die Here het op 'n baie mooi manier na hom toe gekom. Nie na sy pa toe nie, nie na sy broers toe nie, maar na Abraham toe. En terwyl hy besig daar was met sy beeste en sy skape en al die dinge, die Here met hom begin gesels. En ons kyk hier, na sy pappie gesterf het op 205 jaar, toe trek hy toe maar weg en hy gaan na die land Kanaan toe en die Here verskyn aan hom en hy sê vir hom, ek gaan vir jou al hierdie gee. Het God al vir jou iets beloof waaroor jy getwyfel het? Kom ons wees eerlik. Hoe baie maal twyfel jy in die beloftes van die Here? Jy lees dalk 'n skrif of jy gaan dalk deur jou Facebook in die oggend en jy sien die pragtige skrif en jy wens so, ek kan hierdie skrif my eie maak. Here, die woord van U spreek dan nie altyd goeie dinge. Kyk hierso. Ek kan nie myself vereenselwig met hierdie skrif nie, want ek het so baie probleme en omstandighede daar. En partymal voel daai belofte van jou so ver en jy dink, Here, kan dit regtig gebeur? Weet jy wat Abraham het getwyfel in God se belofte? Hy het getwyfel. Die Here het nou net vir hom gesê, Abraham, ek gaan jou seën en ek gaan jou nageslag maak soos die sand van die aarde. Weet jy wat maak Abraham? Die volgende oomblik kom daar droogte in daardie land. En die water droog op en die Here laat droogte oor Israel kom. En daar's nie kos in Israel en Kanaan. Terwyl Abraham nou hierso by Sichem is, dus daar nie voedsel vir sy dierde nie. En ek beloof jy, toe hy begin twyfel aan die woord van God.
Hy het begin twyfel dat die Here se belofte sou waar word. Dis nature van mens dat die Here jou geloof gaan toets. As daar iets is, my broer en my suster, wat die Here gaan toets, is dit jou geloof. If there's something God's going to test in your life, it's your faith. That's the one thing you can guarantee yourself. God will always test your faith. He did it with Simon Peter, He did it with Abraham, He even did it with Christ. He's going to test your faith. So die Here het Abraham se geloof getoets. Ek het vir jou 'n belofte gegee vandag. En die Here het vir u beloftes gegee. En partymal kom die Here en hy kyk hoe hard glo jy in sy beloftes. Ja Here, maar ek kan dalk nie nou verstaan die pad wat u met my loop nie. Weet jy, dit is so, want die pad wat die Here met jou loop, is anders as die pad wat die Here met die ou langs jou loop. Die Here werk nie in 'n rigiede tipe of 'n prototipe wat elke dag dieselfde is nie. Hy het 'n unieke pad na jou hart. Hy werk op anderste maniere. En al dink jy, ek gaan nie vanaand in hierdie kraal slaap nie. Weet jy, môre oormôre, dan vat die Here jou dalk met 'n draai, maar dan bring jy weer terug dalk na hierdie kraal toe. Want jy net nie vanmôre twyfel in die Here jou God. Want die Here sien alles wat jy doen. Jy kan vanmôre hier besig wees in Banbury en jy voel dalk alleen en eensaam, maar kyk net so 'n bietjie op en sê, Here, ek is nog hier. Ek is nog hier onder met hierdie lewe besig, weet jy van my. Soos 'n seentjie wat karretjies speel, of soos 'n dogtertjie wat met haar poppe speel voor die Here. Die Here weet van jou vanmôre. En Abraham is daar en hy weet jy wat maak hy? Hy vlug. Hy vat al sy vee, hy vat sy vrou. Hy en Sarai kon nie kinders gehad het nie. En hy gaan na Egipte toe. Is dit nie ironies dat Egipte is die toonbeeld in die sintipe van sonde. En hy gaan uit die land van die belofte uit. Hy vergeet van die belofte van die Here. En die Here is besig om sy geloof te toets. Maar Abraham is ook besig om hierdie toets te druip. En hy vat sy vrou en hy vat sy beeste en alles en hy gaan Egipte toe. Want daar in Egipte was water, by die Nylrivier, daar was voedsel gewees. Farao was daar. En hulle het so lank probeer om 'n seentjie te hê, of om 'n kind te hê, Abraham en Sarai, maar sy was onvrugbaar. En die Bybel sê sy was 'n pragtige vrou. Sy was regtig baie mooi. En toe Abraham nou kom by Egipte, toe kyk hy na sy vrou en hy sê vir haar, Sarai, ek weet die manne hier gaan aanklank vind by jou omdat jy pragtig en mooi van gestalte is. Weet jy wat word gebore deur ongeloof? Leuns. Want die vader van ongeloof is Satan. En hy's altyd daar om oor jou skouer te fluister. Weet jy wat, as hy by die skouer van die Here Jesus was, gaan hy by die skouer van jou ook wees. Die Here gaan jou nie op hierdie aarde vrywaar van Satan nie, maar die Here gee vir jou krag en hy sê vir jou in sy woord, weerstaan die duiwel en hy sal van jou vlug. En hierdie duiwel was by Abraham gewees, die Satan self, en hy fluister by hom. Weet jy wat, Abraham, maak 'n plan, vat vir Sarai, en jy moet lieg oor haar. Jy moet nie die waarheid praat nie, jy moet lieg, sê sy's jou suster, dan maak ek en jy 'n plan, dan gaan hulle nie jou doodmaak oor jou vrou nie, want hy sê toe, maar weet julle, hulle gaan my doodmaak, my vrou is te mooi, hulle gaan my doodmaak om by my vrou uit te kom, maar as ek sê sy is my suster, dan gaan hulle my niks doen nie, en hy jok. Hy vat God se belofte, hy trek weg, in Egipte land toe, hy vergeet van daai belofte in Kanaan, en hy begin lees in sy lewe toelaat. Eers het hy die gelooftoets dalk gedryf, nou begin hy jok, en hy sê, nee, sy's nie my vrou nie, sy's my suster, en weet jy wat gebeur? Farao neem vir Sarai as sy vrou. If you give the devil your pinky, he's going to take the whole hand. It might look innocent. Small sin might look innocent, but it can cost you everything. Ek dink, toe sy vrou gevat is, toe besef Abraham, Here, wat het ek gedoen? Het ek maar gebly, daar waar dit droog was. Ek dink Abraham sou liewers al sy vee, en alles wat hy het, verloor het as sy vrou. Is dit nie waarheid? Hy sou liewers alles verloor. En die volgende oomblik toe staan hy met sy hande in sy hare en hy het sy vrou verloor oor 'n leuen.
sy kosbaarste bruid, sy besitting. Weet jy, die Here praat met my deur sy Gees. Hoe maklik kan jy op hierdie lewenspad, deur ongeloof en deur 'n wit leentjie of deur klein sonde, kan jy jou bruidskap voor God verloor. Abraham het sy bruid verloor. En dit het God uit die hemel uitgekos. As gevolg van die saligheidsplan wat die Here vir Abraham gehad het, toe tref die Here vir Farao. Hy het hom nie doodgemaak nie. Maar as jy die woord van die Here gaan lees, ek kan nou by die huis gaan verder lees. Toe tref die Here die hoofde van die Egiptenaars en vir Farao, soveel so, alles loop net verkeerd om hulle. En Farao sê, maar wat gaan aan? Wie is hierdie vrou? Ek dink die Here het dit verhoed, voordat Farao die vrou sou neem, en daar kinders kon gehad het. Toe stop die Here daai situasie. Dit het God gekos om in te tree, as gevolg van Abraham, sy ongeloof in God se beloftes, maar ook van sy wit leens, ook van sy kleinsonde in sy lewe. Maar dank die Here tree toe in daai situasie in, en hy gryp in. En Farao sê vir Abraham, dis beter as jy jou vrou vat en dan wegtrek, want dit wat ons nou tref, ken ons nie. Hierdie, jy is vir ons, you are no go zone to us, God is protecting you, please leave. En, ekskuus tog, hy is weg uit Egipte land, maar nie sonder dat God hom geseën het. Farao het vir Abraham ryk gemaak. As jy gaan lees die woord van die Here, die beeste en die kleinvee en die goud en die silwer, wat hy ontvang het van Farao af. God can punish the devil, and he can even make him pay for your mistakes. That's the Lord we serve. God can do that, yes he can. Yes, you made a mistake, but God didn't here punish Abraham, he punished Pharaoh. And God blessed Abraham. Partymal preek die duiwel vir jou baie oor jou verlede en oor jou foute wat jy gemaak het. Maar as jy na die Here toe kom en ek glo die Here het geweet Abraham is jammer, het die Here daai hele situasie omgedraai. Weet jy wat maak hy? Hy besef dat ek moet op God se beloftes vertrou, en hy stap terug na Kanaan toe. En hy kom weer daar, en tyd het verbygegaan en die Here het hom magtiglik geseën, en die Here het die moederskoot van sy vrou geopen, en Isak is gebore. En later, die kleinkinders, en hy was baie geseënd geweest. Maar jy weet my broer en my suster, daar het weer 'n dag gekom, toe die Here sy geloof toets. Eers het die Here sy vrou, sy bruid, het hy amper sy bruid verloor. In die volgende oomblik sê die Here vir hom, Abraham, nou vat jy jou seun, jou eerstgeborene, Isak. Ek gaan jou wys op watter berg moet jy hom offer. Ek dink deur sy gedagtes het gehardloop, daai eerste maal, toe hy amper alles in sy lewe verloor het. Maar hy het God nie vertrou nie. Weet jy wat maak hy hierdie keer? Hy vertrou die Here. Hy stap saam die Here. En hy self die mes gelig om vir Isak om te bring. En toe stop die Here hom eers. Die Here stap met jou pad, verhoorde broer en suster. En jy moet nie twyfel dat die Here wel vir jou by jou bestemming sal uitbring. Ek ry eendag in die Vrystaat, ek en Welma terug van die Kaap af. Ons het daar in die Kaap gaan diens hou, baie jare terug. En ek ry en Welma lê langs my in die bakkie en slaap. En daardie jare, ek weet nie of daar GPS'e was nie, ek glo nie. Ek het maar met 'n padkaart gewerk. As ek daar op die stilpaadjies van die Vrystaat, en ek het hier 'n padkaart soms op die stuurwiel voor my. Here, maar dit asseblief nie doen nie, hoor. Please don't do what you hear in church at home, okay? This was South Africa, and it was a very quiet road, just little bees and flowers here and there, nothing serious. En ek sit die padkaart so op die stuurwiel, en kyk ek die pad, waar moet ek gaan? En ek sien nie, ek moet by hierdie stil plaaspaadjie, moet ek hierdie kant toe draai, en so 'n toffe lyntjie moet ek hier omgaan. En ek kom by die mense waar ek wil wees, en daardie aand, toe is pastoor Josef van Wyk in die diens, en die Here trek hom in die gees, en hy begin profeteer, en hy sê, soos wat vir my, soos wat jy 'n padkaart voor jou oop het, net so, het God jou lewe vorentoe al bepaal. Kan jy net vir 'n oomblik rustig raak in jouself, almal van die Here het
jou lewe vorentoe klaar bepaal en in sy hand. Sometimes you need to let go and trust God. En hy het sy seun Abraham en hy stap en hy weet nie om vir Isak te sê, ek het soveel jare vir jou gewag. Ek het jou ma amper verloor in Egipte. Jy is my enigste seun. Nou vra God vir my, ek moet jou offer. Maar hy het homself sterk gehou het. Terwyl hy sy seun vasgebind het en hom op die altaar gesit het, toe roep die Here daar uit die hemel uit. En hy sê, Abraham, stop. Nou weet ek dat jy my liefhet en dat jy my gehoorsaam is. Toe slaag hy vir die eerste maal in sy lewe daai geloof toets. The price of faith is never easy, but God knows it's worth all the while. Hang in there. Trust. Believe. Never give up. Like a child playing, but every now and then look up to your Heavenly Father and open your mouth and say, God, do you know I'm still here? And the answer is yes. The Lord hasn't forgotten about you, even though you feel He has, but He's never forgotten about you. Mommy wil maar nie vir hom speel nie asseblief. Daar dieselfde plek waar Abraham sy seun Isak op die altaar gehad het. Daar die spesifieke plek staan vandag in Jerusalem, net so noordoos van waar die tempel gestaan het, is hierdie plek langs Dome of the Rock in Israel. Is daar 'n plekkie afgespan in die gronde van die moslems, wat die plek is, daar die berg waar Abraham gestaan in Israel, in Jerusalem. Dis dieselfde plek waar Dawid, toe hy op die dak van die paleis gestaan het en hy self gesondig het en die engel doodgeslaan het, die engel van die Here duisende mense doodgeslaan het en hy het Israel gestraf en hy kom so deur Jerusalem aan en Dawid sien hoe die engel moord en doodswaai en toe hy uitroep na God en sê, Here, ek is jammer, is sondig dat ek liewers voor U verantwoording doen vir my sonde, stop die Here weer die engel, net soos wat hy vir Abraham gestop het om sy seun dood te maak, stop die Here die engel op daai dors, net dan. Selfde gebied, selfde plek in jou hart vanmôre, wat jy weet God is in kontrole van jou lewe. Die Here is in beheer. Take your losses and where you feel that you might have failed, and stand up in victory today. Sê, Here, ek is sterker omdat U saam met my is. Van die vrees nie. Die vrees is nie van God, die vrees is van die duiwel. Toe Petrus op die water geklim het, het hy begin vrees. Moenie vrees nie. Stap saam met die Here pad. Vat moed vandag. Sê, Here, ek vat moed vandag. Ek hoor die woord van die Here praat met my hart. Ek het geloof in my hart. Here, kom my ongeloof met eenmal te hulp. Al slaag ek nie al die toetse nie. Here, die volgende keer gaan ek slaag. Weet jy, en as jy oud is en afgeleef, en die Here het jou lewe gespaar, gaan jy so terugkyk op jou lewenspad. Dan gaan jy besef, die Here het vir my deurgedra. Daar waar ek nie gedink het, hy kan vir my deurdra. En jy gaan in die woorde uit, weet jy wat? Op die einde van die dag het God die beste geweet. Ek beloof jou, jy gaan dit sê. Maar op die einde van die dag gaan die Here vir jou bring daar waar hy dit vir jou bepaal het. En waar sy genade en sy heerskappy vir jou kan dra. God will never test you where his faith cannot carry you. He only tests the ones he's proud of. As jy vir Job vat, en hiermee wil ek afsluit, ek wil nie te lang uitbrei, maar as jy vir Job vat, iemand wat so mooi voor die Here geleef het God tog vir Job gevat, en die Here het vir hom beproef, en die Here het toegelaat dat Satan hom versoek,
Maar tog het die Here met Job gespog, as 'n mens dit so kan sê. Die Here het sy karakter, die juweel van sy hart, vanmôre na vore gebring. Ek wil vra dat jy saam met my sal staan. Ek gaan net vir ons saam bid. Sluit asseblief die oë. Vader wat in die hemel is, voor wie se aangesig ons vanmôre as gemeente staan. Dankie Here dat ons vanmôre kan bid en sê, hou my trou. Here Jesus, hou my trou. Daar's 'n stryd wat ek moet stry. Daar's oorwinning te verkry. Gee my krag vir elke dag en hou my trou. Dankie Here dat ek vanmôre weet dat soos wat ek hier staan, is ek die kind. En net so elke individu wat vanmôre hier voor my is. En omdat ons U kinders is vanmôre, Here, weet ek dat as ek 'n kindskap van U aanvaar het toe ek Jesus Christus in my hart genooi het, Here, dan kan ek vanmôre soos 'n seentjie en 'n dogtertjie wat besig is om met hulle speelgoed te speel en so nou en dan wonder waar's my papi en waar's my mammy, kan ek opkyk en dan kan die versekering kry en daai gerusheid in my hart ervaar terwyl ek na die hemel kyk en sê, Here, U is daar. Dankie Here vanmôre dat U hierdie gemeente vir my versterk, dat U elkeen sal seën. Here, laat hierdie boodskap se bedoeling diep in ons harte sal bly. Ek sê vir U dankie daarvoor, Here. Seën ons nou verder in die wonderlike naam. Amen en amen. Kom ons sing daai koortjie saam wat Mamy vir ons speel. Hou my trou, Here Jesus, hou my trou. Want hou my trou, Here Jesus, hou my trou. Hou my trou, Here Jesus, hou my trou. Daar's 'n stryd wat ek moet stry, daar's oorwinning te verkry. Gee my krag vir elke dag en hou my trou. Laaste maal saam. Want hou my trou, Here Jesus, hou my trou. En hou my trou, Here Jesus, hou my trou. En daar's 'n stryd wat ek moet stry, daar's oorwinning te verkry. Gee my krag vir elke dag en hou my trou. Amen. Voel jy versterk? Het jy krag vanmôre? Prys die Here se naam. Wat jy met jou mond bely en met jou hart glo, sal gebeur. Prys die Here se naam. 'n Geseënde week vir u verder en volgende week selfde tyd, selfde plek. Baie dankie. Amen.